Ek dis 'n baie belangrike ding om so 'n persoon in jou lewe te hê, want ek is tipies ADHD, ek wil 'n ding net klaarmaak. En hy kan dan, ons noem dit editing. Hy kan dit vir my edit en mooi maak. En selfs van my kant af is ek vat soms ander mense se musiek, want daar's 'n ou gesegde van Nashville af wat sê a hit is not written, a hit is rewritten. So ek skryf 'n ding en ek is emosioneel en dit is vir my pragtig en dan het ek nie die kapasiteit om daai ding noodwendig klaar te maak na waar hy moet gaan nie. Omdat jy dalk bietjie subjektief oor hom is. Dis soos 'n kind, nee? Exactly. Sting het mos gesê my songs are like children and the more I sing them, I let them grow. Jy weet, so dit is letterlik soos ons kinders. So hierdie AI goeters, jy kan 'n AI song 'n myl ver hoor. Jy weet, maar jy kan hoor as iemand actually moeite en liefde in 'n lied ingesit het. En ja, so dis belangrik om iemand in jou lewe te hê wat kan net luister en objektief wees daaroor. En elke keer as ek iets uitsit wat ek self geskryf en ek's heilig daaroor, dan gebeur er niks. En elke keer as ek vir iemand sê, ag, help my, dan gaan daai song groot. Ja. Dis net 'n ander perspektief wat iemand ooit vir jou gee oor daai liedjie wat ons so heilig oor voel. Maar is dit nie ook so in die lewe nie? Ja. Jy weet, as jy in 'n slegte verhouding is, sien al jou vriende dit en jy sien dit nie. Verstaan?